vanoggend gaan ek met u praat en die titel van my boodskap is die naam van God wat geen persoon ken. En ek gaan vanoggend vir u vertel, en dit was aan my geopenbaar, wat is die naam van God wat geen persoon ken. En as jy hier uitstap vandag, as jy nou die boodskap geluister het, gaan jy weet wat is die naam van God wat geen persoon ken. Ek lees vir jy uit Openbaring 19 vanaf vers 11 tot 13. En hoekom ek vinniger by die stukke gaan kom, ek het sulke wegspringblok aan die kant en dat ek op my papiertjie gesit het, dat ek vinniger as julle wees om vir julle ook te vertel van hierdie naam wat geen persoon van weet. Dit is die naam van God. Ek lees vir ons uit Openbaring 19 vers 11. En hierdie is Johannes, en hy kyk in die hemel en hoor wat hy sien. Toe het ek die hemel geopen gesien, en daar was 'n wit perd, en hy wat daarop sit word genoem getrou en waaragtig, en hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid, en sy oë was soos 'n vuurvlam, en op sy hoof was baie krone, en hy het 'n naam geskrywe, en hy het 'n naam wat geskrywe is wat niemand ken nie. Hy het 'n naam wat geskrywe is wat niemand ken nie. Die naam is die woord van God. God se naam is die woord van God. As ons na mense om ons kyk en ons kyk na karakters in die Bybel, dan sê hulle name baie van hulle. Mense se name word selfs verander as gevolg van hulle verhouding met die Here. Abraham. Saulus het Paulus geword. En God openbaar sy naam, dat sy naam die woord van God is. Ek wil net nog twee gedeeltes lees uit Romeine. Kom ons gaan eers na 1 Konings 3 vers 9. 1 Konings 3 vers 9. Nou, dit is 'n bekende gedeelte vir die van ons wat in die sonderskool was. Die vers kom ook gegaan. En hier is 'n man wat slaap in die nag, en God maak hom wakker en vra vir my dat enig iets sal doen. Hy kan enig iets sies. En is opgeteken in 1 Konings 3 vers 5, maar in 9 kies hy. Wat het hy gekies? God se hart so bly gemaak. Ons is geleer dat hy wysheid gekies het. Maar as jy die grond daar toe gaan, het hy gekies om die woord van God te hoor. Hy wil sy stem hoor. Dis wat hy gekies het. Daar is verskillende maniere om God te ervaar. Ons moet God ervaar deur kennis. Ek wil vir julle so 'n gedeelte lees uit Genesis 6 vers 4, waar daar gestaan kom, en daar het groot vloed gekom. Die vloed het gekom, omdat daar hemelwesens was, wat aarde toe gekom het, en die vrouens getrou, en daar was mense gebore, wat nie gered kon word deur die bloed van Christus. En omdat dit kennis, ons gaan met mekaar oor dit nie, ons gaan God dan deur die kennis ervaar. Ons gaan ook God ervaar deur sisteme. Toe ek in die kerk gekom het, was daar altyd sulke swart Bybels. Toe het hulle later aan rooi geword. En die pastoor het besonderse klere aangetree, partykeer omgekeerde das. Dit is sulke sisteme waarin jy gefunksioneer het. Jy kan God ook daardeur leer ken. Jy kan hom deur gebede onthou en ken wat goeie goed is wat met jou gebeur het. Jy kan hom weer ken deur beginsels.
As jy die plek wil gaan en jy wil daar plek toe gaan en kom ons vat dit die ry na hierdie kerk gebou toe. Het oor 'n aantal hulle vure gery. En jy sien hulle eers nie, want dit is klein bruggies. En so ook met Paulus, hy het bruggies gehad om in die kerk toe gaan. Dit is 'n beginsel. Jy kan daai beginsels volg en in God ervaar. Jy kan in die natuur kyk, te samenspraak en dink dat ons kan God so ervaar. Maar God se naam is die woord van God. Ons moet hom ook ervaar deur om te hoor. As jy mens na hierdie 66 boeke kyk wat saamgevat word en die Bybel genoem word, kan dit ook verdeel word in dispensasies. Dit is verskillende tye wat God verskillend gedeel het met mense. Die eerste dispensasie was die dispensasie van waar God met individuele families gepraat het. Noag. In Genesis 6. En dan die dispensasie van die wet, waar daar 'n besonderse wet was. Die wet van Moses. En dan die dispensasie waar ons nou is. Die dispensasie van die goeie nuus. Die gospel. Maar daar's een ding in al die dispensasies wat voortdurend dieselfde gebly het. Dinge is verander. God is dieselfde vandag en gister tot in ewigheid. Hy is dieselfde. Maar een ding wat deur die eeue dieselfde gebly het, is die naam van Christus by aan mense. Die woord van God. Elke dispensasie was gekenmerk dat hulle verbind is met die ware God deur dit aan hom gehoor het. Maar moet verstaan, sodra jy God se stem hoor, is daar altyd iets by dit. En die begin toe God gesê laat daar lig wees, toe hy praat, was hy Heilige Gees daar. As hy praat, is daar iets wat sy stem begelei. Kom ons kyk in die dispensasie van hierdie aardvaders. Noag. Kom ons kyk na Genesis 6. Genesis 6 vers 14. Maak Genesis 6 vers 14. Maak vir jou 'n ark van koperhout. Met afdelings moet jy die ark maak en dit binne en buite met pik bestryk. Die oomblik toe God met Noag praat, is daar 'n reël, 'n wet. Jy moet presies maak vir die hout en dit moet so en so lyk. So God se stem gaan gepaard met 'n wet. Altyd. Toe hy vir Adam en Eva gesê het, dit is in die paradys. Julle moet heers nie oor mense nie, oor alles wat is behalwe mense. Was daar 'n reël? Daar was 'n wet. Moenie eet van daardie boom nie. En dieselfde vandag, en elke keer as jy na sy woord luister, wat hy gesê het, was daar iets wat saam met sy woord gegaan het. Altyd 'n wet, 'n reël. Want hy kan vir jou sê, jy is gesond, en jy hoor want daar is 'n reël wat jy dan moet volg. Hy kan vir jou sê, hierdie rekening wat jy nou ook gemaak het, dat hy vrees wat jy het, en hy sê dit ook vir jou, in sy hart vir jou. Jy gaan nie arm word nie. Sodra hy dit sê, gaan daar 'n reël wees. Daar was die reël onder Moses se wet. Die wet van Moses. So elke keer as hy gepraat het, was daar die wet van Moses. Maar vandag is ons ook onder 'n wet. Vandag waar die goeie nuus, ons sorg as die goeie nuus lewe, wat opgesom word in 1 Korintiërs 15, is daar ook 'n wet, dit is die wet van die Gees. So as die Here vir jou sê, wat sy naam die woord is, ons noem Jesus Christus,
Und ein Prophet würde sich einfach gesund holen. Dann kann jeder alleen wachten, um gesund te worden. Die weten die geest van jou blij, naar die rechte dokter toe, naar die rechte medicijnen toe. Zodat so altijd samen zijn woord, wat in jou spreek, een real in een wet. En moet weten dat hij met jou gaan praten, net in die omgeving van jou verantwoordelijkheid. Hij gaat ongelukkig niet voor jou die doodnommers in, want dat is niet jou verantwoordelijkheid. Dat is die slechte nieuws. Maar die goede nieuws is, hij is binnen jou. Hij praat met jou vandaag hier binnen. En zodra hij praat, Jezus wat praat, hij praat, moet je begeleid worden door die geest. Door die geest van God, die Heilige Geest. Kom eens kijk naar die verschillende dispensaties, wat het al gebeurt. Ik wil net ook Romeine 10 vers 17 lees, omdat je net kan zien hoe belangrijk dit is. Als die parlement die dit aangekondigd heeft, dat die kerk hergedefinieerd gaan worden. Ons gaan misschien nog niet meer hoenderhanen op die dak heen, maar dat iets anders. Ons gaan dat niet meer rooi kouwers omslaan ons bij ons. Het gaan weer dat terug naar die zwartes omslaan. Kom ons, ek wil net lees uit Romeine 10 vers 17. Dat dit wil verstaan hoekom dit so belangrijk is om hierdie naam wat niemand ken, die woord van God, so te ken en te verstaan en te hoor prakties. 10 vers 17. Die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Geloof is om van Jesus sy lippe te hoor. As jy kennis het, en jy functionele systeme, en jy kry 'n rang in die kerk, en jy kom in die oggend op TV, en jy preek, die systeem laat jy dit toe. Is nie te sê, jy is sy kind nie. Die systeem begelei jou daar. Jy moet sy stem hoor. Dit is wat geloof is. Die beginsels is goed wat gepreek word. Die natuur openbaar. Maar jy moet op 'n punt in jou lewe kom waar jy hoor. Wat is die oplossing in hierdie woord vir elke waterkrisis? Dieselfde oplossing vir die waterkrisis in die Weskaap. As jy gaan lees oor waterkrisisse, was dit net een ding. Niemand het op beloftes by mekaar gekom en gebid. Dit was nie die oplossing nie. Niemand het op WhatsApp gestuur. Nee. Luister, gaan dit vir lees. Wat was die oplossing? En dit is nog steeds vandag die oplossing. Ek lees oor, ek gaan voort met Noag. Daarna het die Here aan Noag gesê, hy het hom gesê, dan Abraham, Genesis 15 vers 5, daarop, luister dit, daarop lei hy hom uit na buite, met die woorde, kyk nou na die hemel en tel die sterre as jy hulle kan tel. En hy sê vir hom, so sal die nageslag wees. Kyk daar. Hy gee hom 'n woord. Maar hy gee hom ook 'n reël. Kyk hierdie wet. Kyk hierdie sterre. Toe met Abraham praat. Kom ons gaan na die wet van Moses. Hulle het gefunksioneer onder die wet van Moses. Eksodus 15 vers 26. As jy getrou na die stem van die Here jou God luister en doen wat reg is in sy oë en luister na sy gebooie en al sy insette hou, dan sal ek jou geen een van die siektes op jou lê
wat ek op die grondrand gelê het nie, want ek is die Here wat jou gesond maak. Selfs met genesing is die kern. Luister wat hy sê. Hoor, maar luister weer nie. As jy getrou in die stem van die Here jou God luister en doen, dis die wet. So elke keer as hy sê nou nie gekom, is daar 'n wet. Ek het een kaart daar by die huis wat iemand vir my geskryf, baie jare gelede. En die persoon het vir my gesê, ek moet kies om gevloek te wees, om geseën te wees. En die persoon het Deuteronomy 28 by aangehaal. Nou wanneer tref vloek in jou en wanneer tref seën in jou? Want dan moet het ook vloeken en sien in die lied gespel wat onder die wet was. Maar wanneer word het jou deel? Luister nie. Deuteronomy 28 vers 1. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Here jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde en al die seëninge sal oor jou kom. Luister, daar is twee dinge wat moet gebeur. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie, hoor dan die wet so minder tot daar. Al sy gebooie. Een Konings 3 vers 9. Die man word wakker gemaak. Ek het enig iets kies. Ek het enig iets kies. Hoor wat kies. Gee dus aan die kneg een opmerksame hart om reg te spreek oor die volk. As jy die grondtaal toe gaan in verskillende vertalings en die oorspronklike Hebreeus en het Google en het kyk, sal jy sien. Hier het hy gevra om die stem te hoor. Die stem van die Here. Die gedeelte wat ek gemis het oor die water is toe die volk by Mara die water is putting. Dat hy die God ook vir hulle gesê het, as jy nou my stem luister en dit dan doen. Wie is wat dan die stem oor die water? Dat het dit opklaar. Die stem is die oplossing. En dan draai die ons te volg. Jesus word ook in Jesaja 50 uitgebeeld. Profeties, wie hy gaan wees op die aarde. Hoe hy gaan funksioneer. Want alles wat gaan gebeur, word profeties ons gesê, hoe die geboorte van Jesus herhaal. Maar in Jesaja 50 word daar gesê, hoe gaan Jesus wees? Wat gaan die kern wees van sy sukses? Is dit omdat hy gekruisig is? Luister nie so. In Jesaja 50, en ek gaan vers 4 lees, vanaf vers 4, die Here het my een geoefende tong gegee, dat ek kan weet, om die vermoeide te verkoop met woorde. Luister dan hier, hy wek my elke more, hy wek my oor, om te hoor, soos een leerlinge. Die Here het my oor geopen, en ek was nie bestrewig. Ek het nie agteruit gewyk nie. Ek het my rug gegee vir die wat my slaan. En dan gaan dit aan hoe hy gemartel is vir ons sondes. Maar het begin deur te voorspel dat God self gaan 'n sukses wees. En die woord sukses voel nie in die Bybel voor nie. Maar hy gaan lewe bring. Hy gaan lewe bring. Dier dat hy hoor, dier dat hy my, daar is in sommige van ons sy mens wees en sy levens te min lewe, hierdie lewe wat lig en lewe is van Christus, en om op uit te kom, is om sy stem te hoor. Maar kom ons kyk, hoe lyk dit nou vandag?
onder die dispensasie waar ons nou in lewe. Kom ons gaan na Johannes 10. Die baie bekende gedeelte uit Johannes 10 het gekom om vir jou lewe te gee. En lewe oorvloed. So wat het so ver gesê het, is dat elkeen as hy praat, is daar 'n wet. Maar weet ook dat daar is baie stemme. Daar is baie stemme en my ondervinding is dat sodra sy stem kom, is daar ook ander stemme wat jou gaan raak. So tyd gelede is ek persoonlik by 'n baie groot kerk en ek bring 'n boodskap daar en ek ervaar die Here sê vir my, ek moet vir 'n sekere man iets gee. En ek het duidelik gehoor die Here wys dit is daai man. En daar sal toe na die diens, terwyl ek in die man toe stap, kom maar 'n man uit en hy keer my voor en hy sê, jy moet vir iets gee. En ek noem die ding wat ek in my hart gehoor het, ek vir daai man gee. Onmiddellik is die vyand op hierdie saak. Onmiddellik moet ek onderskei. Dis die stryd wat nou met jou kom. Want jy sien, die stem van hom wat gesien is deur Johannes, die woord van God, jy kan nie net afstaan. Hy is net 'n bietjie sagter as jou eie gedagtes. As jy so lees, jy lees die woord van God, sal jy sien daar is 'n vers wat opkom by jou. Dis die woord van God. Dit is ook so dat jy met jouself oefen om sy woord te hoor. Jy moet stil genoeg raak om sy woord te hoor. En al die rumoer, jy kan in die grootste rumoer kan jy sy woord hoor, jy weet stil raak jy binne, om het te hoor. Wat ek door die besonderse dag het weet, ek het vir elkeen die selde ding gegeen. Maar door dit terugkijk, het ek vir een gegeen, wat die Here gesê, in my hand. En vir die ander gegeen, wat die duivel gesê het. Maar al twee was die selde. Die ene het daai ding gebruik sekere vir kos, en die ander sekere daai ding gebruik vir drank. Niks wat jy drank doen, maar as jy dit op 'n manier gebruik, kan dit baie sleg wees. Maar kom ons kyk na Johannes 10. Johannes 10. Dis waar ons vandag is. Maar hierdie is altyd belangrik om te weet, wanneer jy lees wat Jesus sê, moet jy altyd sy woorde verstaan binne die konteks van die opgestane Christus. Die opgestane Christus het gepraat met Paulus. So as jy byvoorbeeld Johannes 3 bestudeer met die gesprek van met Nikodemus. Nikodemus wat verskillende indruk was van Christus. Hy het geld gespandeer. Hy was daar dat die doeke afgehaal is, of eerder opgesit is op Jesus, die lijk. Hy was geweldig beïndruk. Maar die vraag is, het hy ooit gehoor wat hy die Christus van hom sê? En was hy, dit het toe die Gees van hom begeleid toe. Want as hy nie met daai punt uitgekom het, kan hy stap in die lewe en oud word en verlore gaan, terwyl hy so beïndruk is met Christus. Want jy net indruk wees met hom, jy moet hom ontvang en hom hoor hier binnen. Kom ons gaan na Johannes 10 toe. Johannes 10. Terwyl ek blaai, een van die name wat by my opkom is Daniel. Die L in Daniel verwys na Elohim, God. Die DA, daar verwys na regter in Hebreëus. So die woord Daniel beteken, en net God sal oor my reg spreek. Nie iemand anders nie. Dis wat die woord Daniel beteken. Kom ons kyk, wat beteken die woord van God? Dit is God se naam. Johannes 10, vanaf vers 3 tot 5.
vir hom, vers 3, Johannes 10, vir hom maak die deurwagter oop, en die skape luister na sy stem, en hy roep sy eie skape by hulle naam, en lei hulle uit. En wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit, en die skape volg hom, omdat hulle elke Sondag kerk toe gaan, gereeld die Bybel lees, en pragtig sing in die kerk. Tot sover. Nee, dit is nie verstaan. Nee, luister weer. Sluit daar achter die mense wat uitgetaal. Luister weer. En wanneer hy sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit, en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Een van die klagtes in my huis teen my, word ek aangekla, omdat ek baie preke luister, my sokwerk. Ek luister 3 dag, ten minste. En dit is so snaaks, hoe die leed verkoop word. Maar ons moet dit volg nie. Ons moet sy stem volg, want as sy stem nie in die boodskap is, dan is dit nie van hom, dan is dit van een ander God. Hier is ook ander skape wat genoem. Hier is nou Jood, vers 16, luister nie. Ek het nog ander skape, dis hier iets wat so sê, wat nie aan hierdie stal behoort, nie, wacht, hierdie is nou ons, hierdie is nou nie, of eerst nie was die Jood, en as jy maar achter moet opcheck. Maar jy sê, dit is een van die maniere om te weet of jy van die Here af te hoor het. Moet jy seker maak in die woord en die ander broers, wat dit hier is. En jy kan iets hoor en iets vir gaan doen, en dan jy die verkeers neem. So ek het achter die hoek gesien, iemand schud sy kop, en dit is so, vers 6, is die ander skape in die fonds. Luister nou, eers dit was die Jode. Hierdie is die Gentiles. Wat is Gentiles? Heidene. Vers 16. Ek het nog ander skape, wat nie in die stal behoort nie. Ek moet hulle ook lei. En hulle sal na my stem luister. En dit sal wees soos een kudde, een herder. Daarom die Vader my lief, omdat ek my lewe aflei om dit weer te neem. Maar kyk, die ander kudde wat aan ons is, gaan oor die stem. Ons moet verstaan dat hierdie geskrewe swart letters op wit papier is die logos van God af. Hierdie is die gedagte van God die Vader. Dit is sy gedagte. En hy deel dit met ons stukkie vir stukkie deur dit wat bekend staan as die rema, die gesproke woord. Want jy kan nie van brood alleen lewe, maar ook moet ook lewe van die woorde wat uit die mond van Christus uitkom. Jy moet daarvan lewe. So, baie goed word verwys na logos, logistiek, een lokstaat. Dit is die gedachte van die bezigheid. Die gedachte van die bezigheid is logistiek. Dit is kantore en karre en kaste en dit word stuk deurgevoer dat dit laat jou functioneer. Jy klim in die kar en jy doen die bezigheid. Jy maak die laai ook deel van die logistiek en jy werk en jy teken van lok aan. Jy kom selfs aan dien en jy lok jouself in, die logos. Maar die rema, as hierdie ink op papier, die rema word en jy ervaar dit om van die lippe van Christus in jou, en jy hoor dit,
dan funksioneer jy en jy kan dan funksioneer in mense se lewens in. Want ons is geroep tot goeie werk en goeie werk is net dit wat lewe gee. En hierdeur kom die lewe. Deur sy woord. Want dit is ook belangrik om te weet waar is Christus. Christus is in ons. Christus is. Kolossense 1 vers 17. Dis die hoop. Dis ons hoop. Psalm 46 vers 10 sê ook, wees stil en weet dit is God. So as jy so stil is, dan hoe weet jy is God? Jy moet allemaal jy slaap. En die TV nie anders. Nee, wees stil en ervaar hom. En weet hy praat met jou, maar hoor sy stem. Die eerste keer, misschien het ek het voorin gehoor, maar die eerste keer ek die Here se stem hoor, die eerste keer in my lewe, was ek besig om die boek te lees, Job. En in Job 1 vers 1 lees ek, en daar staan, daar is een man in die land van, hy sê in die land, en as hy nie goed doen, dan sal ek dit wat hy verloor het, en hy gaan so aan, en as hy dit doen, en dit doen, en ek ervaar toe ek dit lees, hierdie is nie net ink nie, op papier, hierdie is God wat op my praat, en my binnenstel, en ek herken sy stem, want dit was die dag op wat ek weer gebore geraak het, toe ek daai stem hoor. Maar Paulus sê ook in Tessalonsense 4 vers 11, jy moet ook leer om stil te word. Jy moet oefen. Want mens is in 'n wêreld vol geraas. En ons moet dit oefen. Om dit te verstaan waarom dit te hoor. Ek wil net weer dit sê oor drome. Daar is net twee verse wat die mens baie goed moet ken en verstaan, om die drome te verstaan, wat God praat met mense, die drome. Daie twee verse is Prediker 5 vers 2, waar daar so staan, dat drome, kom ook op dat jy baie dinge doen, dat sit in jou geestdimensie, in jou sielsdimensie, en uit jou sielsdimensie uitkom na drome. So die hond, wat daar leeg die son, hy skop so met sy voete, hy droom, en sien God het om praat nie, hy is bezig met baie dinge, jaagkatte, balle, wacht vir sy kos, en sy naam wachter is, en hier goed ook uit sy systeem, die sel in ons. Maar die tweede vers is, Handelinge 2 vers 17, die laaste dag, sal daar met ou mense gepraat word, weer drome. En ou mense daar beteken enig iemand oor 40, en as die mense mooi ontleed, beteken dit iemand wat oor 40 is, en ook iemand oor 40 is, is jy daar heel achter. As jy boven 40 het, jy nog al die vermoonte in die neer. En ons raak baie slim om te neer, so hy sy stem hoor, dan praat jy nog so terug vir jy. Hy sal jy sê, dat jy nie sê my persoonlikheid. Het vir Moses gesê, dan praat het vader, sê nie, maar, hy haak het. Ek kan nie goed praat. Ons het die vermoed in die leer, maar as jy slaap, het jy die vermoed, dan praat God met. En hy sê vir jou, en hy wees jou in jou slaap. Dus ook om die ou mense sal daai drome droom, jongens al gezicht te sê. So ek gaan dit gauw saam, wat gebeur vandag? Jesus praat met ons. Sy naam is die woord van God. Mense ken nie sy naam. Want hulle naam is daar iets. Die naam sê wie hy is. As hy met ons praat, is daar dadelik 'n wet. Die wet is die wet van die gees. Ons moet dan gelei word in die gees. Hy sê vir jou mense doen, die gees gaan jou verder lei. Op wat 'n vlak in die gees jou? Op jou sielsvlak, in jou gedagtes. In jou gedagtes.
Jy kry dalk 'n kaartjie, dalk jy 'n paar van hierdie kaartjies. En jy sê, ek gaan jou help om dit uit te sorteer. Jy hoor sy woord. Jy moet jou kaart, jy lei ons toe. Dan gaan dit jou gebeur. En ken jy dit wat soos wat my gebeur het nie? Maar ek het dalk vir jou sê, nee, stap in hierdie kantoor. Daar is dalk 'n ander, wat dit vir jou gaan uitsorteer. Daar is dalk 'n vriend. Dat is ook een papier die ik invul om afslag te krijgen op die kaartjes. Maar luister dat die Heere van jou sê, moet jy dadelijk begeleid. En dan is ziekte waarmee jy strijd. En die Heere wil sy genezing vir jou gee, maar die genezing is nie net in sy woord, maar wie dan begeleid. Is het recht van jou gebeur waar jy is in die toestand? Jou finansies, as Heere sê, wil jy nie armoede hê nie, hoe moet jy begeleid word? As Heere sê, nee, jy moet dit word, gaan in die volgende ding is in sy gees, gaan hy vir jou sê wat jy moet studeer, en wat jy moet leer, hoe jy ook traag en verander, om in een daardie deel te wees, wat sy wil is. Sy stem is soos ons eie gedagte. Dit kom somme net so spontaan soms, jy verwacht dit nie. Wat is hierdie nou? Jy kan afsink, jy het reg nie verloor, want hy respecteer jou. Hy gaan in die gevangenisskap sê, met sy woord, nooit, die vijand gaan. Hy gaan met jou binnen jou verantwoordelikheid die aarde opdraagd. Ga jy vir ander wat jy vertel, binnen jou verantwoordelikheid die aarde. Johannes kyk in die lume. Daar is een naam, wat niemand ken. En hy sien wat is die naam. Die naam, staan op sy tere geskryf. Dit is die logos. Dis die gedagtes van God die Vader, wat na ons toe kom, deur die rema, die gesproke woord, vanaf die lippe van Christus, sodra dit in ons val, in ons gees, waar Christus woord in ons gees, moet ons op een siel vlak begelei word, deur die Heilige Gees, dat ons dan na een plek toe gaan vat, van lewe en lewe en oorvloed, soos wat sy woord ons beloof. Ons hemelse Vader, dankie dat ons hierdie naam mag ken, hierdie naam die woord van God. Heer Jesus, lei ons op so'n manier, maak ons so stil, gee ons die geleentheid om stil te word, om die woord so te hoor, sodat ons mag wees, nie 'n vyand van God, maar 'n kind van God, wat lewe bring, wat lewe ontvang, en ons bid het, in die naam, wat elke naam is, en daardie naam, noem ons Jesus Christus, en daardie naam, sien Johannes, in die hemel, is die woord van God.